Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek is seker julle almal het al in die winkel gestaan om grimering te koop en jy wil baie graag die produkte toets om te kyk of jy daarvan hou voordat jy dit koop. Nou gewoonlik is daar toetsprodukte, maar die laaste ding wat jy wil doen is om die produkte direk op jou gesig te gebruik. Dit is onhigiënies en dit is ook die vinnigste manier wat jy 'n puisie of 'n kiem optel. In vandag se video wil ek vir julle wys waar jy die produkte kan toets wanneer jy in die winkel staan. Ons begin met Lipsifies. Vee die produk op jou vingerpunte van die kleure wat jy wil toets en hou dit langs jou mond om te kyk hoe dit gaan lyk. Concealer is geneig om in jou plooie te gaan lê en dit meer prominent te maak. Vee 'n bietjie concealer tussen jou duim en wysvinger om te sien hoe dit gaan lyk onder jou oë. Met dit wil ek ook noem dat jy altyd moet kyk vir 'n hydrerende concealer en nie 'n matte concealer wat jou onderoë gaan uitdroog nie. Meeste vrouens sukkel met die regte onderlaagkleur want nie almal weet of hulle 'n warm, koel of 'n neutrale ondertoon het nie. Die beste is om 'n bietjie onderlaag te vee hier in jou nek, naby jou kakebeen. Los die onderlaag om droog te word en kyk in natuurlike lig om te sien of dit die beste kleur is vir jou. Volgende is oogskadu. Vee dit hier op jou vinger sodat jy kan sien hoe die oogskadu gaan beweeg deur die loop van die dag. Want onthou, jou ooglid beweeg baie. Jou highlighter gee vir jou daardie mooi glans. So vee dit hier langs die palm van jou hand, want die vorm van jou hand sal vir jou wys hoe hoog die refleksie gaan wees op jou wangbeen. Ek love 'n stukkie blusher want dit gee dadelik kleur aan jou gelaat en jy lyk sommer vriendeliker. Maar hoe weet jy of jy 'n oranje of pink blusher moet gebruik? Vee dit hier by jou duim en hou dit by jou wangbeen om te sien watter een jy die meeste van hou. 'n Goeie wenk is om 'n pakkie wet wipes byderhand te hou vir die uitstappie. En dit is hoe jy op 'n veilige manier kan toets hoe 'n produk sal lyk by jou. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.